Welkom hier vanmiddag in die wedstryd wat uitgesaai word. Ongelukkig het ek nie 'n spanlys van Tikkies nie. Na menige navraag het ons nog geen spanlys van Tikkies af nie, maar ek skramwerk baie stewig tussen die twee voorrye. Dis Nel, Til en Austin aan die kant van Tikkies wat gaan opstaan. Dis Austin wat opgedwing word met die skeieregter wat voorgaan met die wedstryd. En dan is dit Tikkies wat oorval. Eerste drie wat aangeteken word. Verleen wat hom gaan kanaliseer agter. Hulle gaan weliswaar probeer om 'n strafskop te melk. Dan die bal wat uiteindelik uitkom agtertoe. Baadjies het hom in die hande. Skuman. Deur die hande gaan hy na die oorkant toe. Dis nou deur wat hom het. En dan word hy afgestamp. Dis Tikkies. Dis Grissies wat die bal op die voet sit vorentoe. Nog steeds in besit van die bal. En die bal wat oor die kantlyn gaan spat aan die oorkant. En die skeieregter gaan 'n straf 3 toeken. Dit is nee, baie goed word die bal dan gekry in die hande gekry deur Tikkies. Hulle speel hom hier na die binneveld toe. Kantlyn wat opgesoek gaan word, dis Lusanda. Hy kry die bal in die hande. Hy speel hier uit sy eie 22 meter uit. Hy trap binne toe buite. Nee, dis Baadjies. Hy soek hier binne gaping. Hy het dit gekry. Dan kry hy aansluiting aan die middelveld. Hierdie man sit op pad toe toe, maar hy word ingejaag van agteraf, word hy neergevel binne kan die 22 meter. Is Grissies op volle swang en hier gaan 'n pragtige kom. Dis der Blaas wat gaan oorgaan. Hy gaan op plant reg onder die pale. En is Grissies wat dit reg kry om Tikkies se keer besit hier aan die kant van Tikkies. Bal wat vinnig daar aan die agterlyn afgestuur word na die oorkant toe. Word die bal anders skep. Hierdie is dit seker 3 onder die pale en dis Grissies wat gaan weghardloop met hierdie ene. Uitstekend gedoen daardeur. Noordeer aan die oorkant en hy plant hom om. Baie mooi word die bal gevat diep agter in die lyn staan is dit Tikkies wat die dryfbal beweging opsit. Etlike meter weg daar van Grissies se doellyn af. Sywaartse beweging. Steeds is dit Tikkies wat vorentoe beer. Hulle hou die bal by die voorspelers. En dan uiteindelik is dit Tikkies wat oor. Alistair Williams. Hy sit die bal in. Dan word die bal pragtig onderskep deur Plaatjies. Hy gaan die bal jaag daar in die doelgebied in. Gaan daai bal stil staan. Is Plaatjies wat by is. En die skeieregter is daar in die drie wat toegeken gaan word. Wat uitstekende stukkie spel daardeur. Grissies. Viljoen, hy sit op loop hier teen die kantlyn af. Dan word hy uiteindelik neergevel. Hy staan op met die bal in al. Hy soek aansluiting, dan word die bal vinnig gespeel hier in die agterlyn af. Skuman het hom. Hy breek deur. Dis Skuman wat doellyn toe gaan en hy gaan gemaklik deur hardloop. Dit is Grissies wat met 13 man Tikkies aan die stryd aan. Hulle het die losbal opgepik. Binne toe buite toe getrap, giftige voetwerk. Hom teen die kantlyn afgejaag. Hy word in die hande gekry deur Plaatjies. En uiteindelik is dit Tikkies wat die bal in die hande kry en hulle gaan die eerste sê in die tweede helfte. Halftyd voorgeloop het met 33-14. Nog nie 'n enkele punt aangeteken hier in die tweede helfte nie. Baie goeie afstand daar gewees deur die aanvaller van Tikkies. En dis Tikkies wat die bal ver en wyd slinger, oorslaan aangee, triple oorslaan aangee. Van die veld reg onder die pale, veilig reg onder die pale van Tikkies. En dan word daar deurgespaars en dis Grissies wat 'n 3 aanteken. Uitstekend afgerond, is Grissies wat groot druk toepas. Lekker hoë skoppie van Gebaan, hy jaag hom daar aan die oorkant. Grissies wat ver en diep speel, Baadjies wat in besit is van die bal, hy gee so 'n skoppie aan die kassie en wat afgestorm word. Het gaan Tikkies wees wat onmiddellik by is. Wat aangekom het hier op die stadion. Grissies wat die bal het en hy word uitstekende werk. Dis Baadjies wat gaan kuier agter die doellyn. Die punteverskil wat opgejaag word na Van Rensburg in die hande. Van Rensburg gaan aansluiting soek, maar hy word raak gery deur twee spelers. Hy verloor die bal op dan vorentoe. En is steeds Grissies wat meeding om die bal. Hy gaan vinnig agteruit kom. 'n Skoppie wat dan geplaas word vorentoe, word hy opgevolg. Dis Grissies wat hom in die hande het. Hy gaan doellyn toe. En uiteindelik is dit Grissies wat hom gaan plaas. Net regs van die regter reg op paal. Minuut, 2 minute wat oorbly. Tikkies wat baie moeilik hierdie Tyd sal kan aanwend om die telling net ten minste gelyk op te kry, maar hulle dryf weg, hulle breek weg daar van die lynstaan af. Die skeidsregter is baie goed geposisioneer. 'N Stukkies wat steeds probeer oordryf en dan uiteindelik 'n 3 aanteken. Uiteindelik 'n 3.